hierdie Sondag op Kwela. Ons jaag reesie saam met Gary Gietzman en sy makkers. Bewonder Henry Poel se krisante. Hoe praat ek as ek wil? Jy lyk pragtig vanoggend. Mooi so. Vlieg fantastiese vleier saam met Marie Weline. Gesels met Flip Fritz oor sy mini ossewaans. En dan vertel Almyn Duisel van die teddies, komberse en sakke wat sy maak om mense te troos wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.